gaan vra of almal kan staan asseblief. Please be seated. Baie welkom dan ook vanoggend aan ons eregaste, ons personeel, meneer Swart, u as leerders en ook die van u wat inluister op Boyside TV. Natuurlik vandag 'n baie spesiale dag, weer eens vir Parel Boyside. Nie net vier ons 155ste verjaarsdag nie. Ons gee ook vandag weer eens erkenning aan 'n oud leerder wat 'n uitsonderlike prestasie of prestasies bereik het. And then we also honor the lives of some of our old boys who has fallen away over the last few years. Ons vra dan ook dat ons op die regte manier vanoggend begin en ons vra meneer Wieke Kreer om asseblief net vir ons die woord te doen. Goeiemôre seuns. Geagte meneer Swart, eregaste, onderwysers, it's a voorreg om hier te wees vanoggend. It's such an honor to be part of a day like today. And I'm not always sure that we grasp the essence of a day like today. The reason why you're here is because somebody in the history was exceptional. And today I want to talk to you about being exceptional. Jy sien, as hierdie in die skrif sien ons dat Paulus en Timoteus op 'n stadium vir die ouens in Kolossia, as jy nou regte uitspraak wil hê, 'n brief geskryf het en half bietjie om hulle op te pump, as ek dit so kan stel, soos wat julle nou sal verstaan. Om die ouens bietjie op te beer en hulle eintlik ook voor te berei vir dit wat kom. Want die idee agter dit was dat daar's moeilike tye wat voor lê. En op 'n dag soos vandag kyk ons na hoe het ons gekom tot waar ons is. En my boodskap vandag vir julle is eintlik baie kort. Sien, ek wil net met jou fokus bietjie skuif na
na iets anders toe. Jy het dalk die boodskap gehoor, jy het dalk al iets soortgelyk gehoor, maar vandag hoop ek is vir jou. So voor ons verder gaan, kom ons sluit die oë en dan bid ek vir ons. Father, I want to thank you for the opportunity we have to be together as scholars, as guests, as a family that's devoted to a bunch of causes, Father, but purely as your children. Ek wil vra dat u, as ons vanoggend saam tyd spandeer, dat u regtig met ons harte sal praat. En dat hierdie dag ook geoormerk sal word, nie net as 'n Stigtersdag by 'n skool nie, maar ook as 'n Stigtersdag in ons lewens. In Jesus naam. Amen. Guys, gonna have to excuse me for 2 seconds. I've got Mr. Rist's iPad, and I need to remember his birthday every time the thing closes down. So it's the 25th of the 4th month, 88, if anybody wondered. Okay, so if you wanted his password, there we go. It's international now. Sorry, Rusty. So I've got a question for you. So a tennis ball in my hand is not worth much, is it? But a tennis ball or tennis racket in the hand of, now I'm going to hear it, Djokovic, is worth a lot. Where's all the Alvarez fans? You can show some hands here. Who's glad? Any Wimbledon fans? Okay, fine. A golf club in my hands, a golf stok in my hande. Sien jy die parkering, die mense se huise rondom die golfbaan en moontlik 'n paar klippe. Verder sien jy nie veel nie. Maar golfstok in Tiger Woods se hande of dalk in Dylan Kane se hande kan vir jou 'n paar rand losslaan of selfs 'n scholarship kry. 'n Rugbybal in my hande, die ouens wat my te doen het sal weet, nie baie werd nie. Maar dit was dalk maar nie baie werd nie. Die rugbybal in die hande van Colby of selfs in die hande van ons eerste span bring dalk vir jou interskole. Of beteken dalk baie op 'n tyd later. En so is daar verskillende goed wat elkeen van ons het. You've got something in your hands, you've got something gifted to you that only you have and nobody else has. A great idea, a great mind, 'n goeie idee, 'n konsep van 'n skool in die Parel. 'n Hele paar jaar terug. En sekere ouens se gedagtes net 'n cool idee. En 'n paar ander mense se gedagtes, Parel Boys High. Jy sien, 'n slingervel in my hand is niks werd nie. 'n Slingervel in die hand van Dawid breek reuse af. 'n Swaard in my hand gaan ek heel waarskynlik myself sny. 'n Swaard in die hand van Gideon verslaan hy duisende. Spykers in my hand kan ek heel waarskynlik 'n huisie bou of 'n posbus of iets vassit. Spykers in die hande van Jesus gee verlossing. And that little comparison you guys probably listened to and heard on the internet a couple of times, and you've heard it before. And my message is truly short today. All I want you to ask yourself today is, what do you have? What do you have in your hand? Wat het jy om te gee, om te deel en om voor te laat bestaan? We talk about legacy very easily. But this turns to excellence. Nou die Afrikaanse woord vir excellence is 'n interessante ene. Dis of exceptional, sorry, nie excellence, exceptional. Is uitstaande en dit het net nooit vir my lekker geklink nie. Maar die betekenis van exceptional, it is to be something unusual. So my question to you is, will you be exceptional? And I can truly say that Paul Boys High is exceptional. And on a day today, like Founders Day, I would like to leave you with this following verse. Colossians 3, verse 23. Whatever you do, do it for the heart, for the Lord, and not for people. You know that you will receive an inheritance as a reward. You serve the Lord Jesus Christ. Remember, to be exceptional is to remember in whose hands you are in. Doen alles wat jy doen asof jy dit doen vir die Here. Daai teksvers gebruik ons so baie. Kolossense 3 vers 23. Maar wat dit beteken is om alles wat jy doen, alles wat jy in jou hande het, op so 'n manier te doen dat jy dit op 'n exceptional manier doen. Sodat eendag kan jy terugkyk op en sê, I know what I did with what I had in my hands. Ons sluit die oor. Father, I want to thank you for this opportunity that in a short moment we could stand still and just thank you, Father. Thank you that you took care of the cross and we didn't have to.
Thank you that you gifted each one of these kids, each one of these teachers, each one of these guests, and all those at home with a certain gift and a certain passion. Dankie dat U ons elkeen uniek maak, Vader. Help ons om te probeer exceptional wees, om uitstaande te wees, om 'n verskil te maak in die wêreld daar buite, Vader. Dankie dat U vir iemand soveel jare terug so 'n goeie idee, so 'n goeie impuls gegee het om 'n skool soos Parel Boys High te begin. En Vader, dankie dat ons dit op vandag kan vier. Amen. Baie dankie, Wikus. Kom ons staan, dan sing ons saam 'n gewyde lied. Die missie van die Hoër Jongensskool Parel om 'n werksomgewing te skep waarin elke leerder en personeellid 'n doeltreffende en doelgerigte bydrae tot effektiewe onderrig sowel as die bestuur en bedryf van die skool te kan lewer. Ons streef daarna om ook 'n aktiewe vennootskap tussen ouers, onderwysers en die breër gemeenskap ten bate van die effektiewe bestuur en bedryf van die skool te vestig. We remain always loyal to our three traditions of good conduct, good scholarship and good sportsmanship. Dit is dan my voorreg om aan u voor te hou ons spreker vanoggend, meneer Etienne Keiser. Net so ietsie oor Etienne. Ek het in die voorste graad 8 ry gesit toe Etienne in matriek was, destyds in die jaar van ons Heer 1978. Hy is dan ook 'n man wat volle 12 jaar 'n boysy pad gestap het van daai jare soos op A tot matriek. Etienne was dan ook eerste span skrimskakel in beide 77 en 78. Hy het die voorreg gehad om dan ook vir Karel Du Plessis op loskakel te voer met die bal. Etienne was prefek, ekskuus tog, hy was die hoofseun van Berlyn, steeds die beste huis in boysy. Hy het ereklere gewerf vir atletiek, rugby, cricket en judo. Etienne speel ook in sy matriekjaar WP Kruiwenweek. Hy besluit na skool om te gaan studeer by OKP met hoofvakke wiskunde en Engels. Etienne, het dan ook Boland Karibeker rugby gespeel later jare. Hy begin sy onderwysloopbaan daar in Kuilsevier by Laerskool Mikro. Hy beweeg daarna aan en hy doen 6 jare by Klein Boysy en hy het om daarna as departementshoof by Guild College gaan vestig in Somerset-Oos. Daar was hy 18 jaar. Etienne is tans adjunkhoof by Laerskool Gerike, dis in Ceres. En Etienne tree dan ook vir jaar af. En dit is 'n voorreg om vanoggend te luister na 'n volbloed boysyer soos Etienne Keiser. Kom ons verwelkom hom op die verhoog. Julle moet nie altyd glo wat jy jou sê nie, hoor. Vra maar hier vir 'n paar van my manne wat daar gaan Gerike of kom, ek sien hulle sit hierso. Gentlemen, what an absolute privilege. Absolute privilege. Riding in here this morning
and seeing these wonderful buildings. Brought along a lot of happy memories. Mr. Swart, thank you. Dominee, vinnig agtergekom, hy en my ouers het ook 'n pad saamgestap. Dit was die instap. Meneer Nel, voorsitter van die Oud-Studente Unie. Frans se ma en pa en sy suster, mede-kollegas. Dis werklik waar, 45 jaar. Hierdie jaar, 45 jaar die Unie wat ek by Boyseye weer kan deurbring. Dit is iets wat mense nou nie almal kan sê nie. Maar baie, baie dankie. Ek is bevoorreg seuns om met die blou baadjie te kan dra. Ek is bevoorreg om een van 4 broers te wees wat ook hier gesit het waar julle gesit het. Nou nie hier nie, nog in die ou saal. Ek het nou daarvoor vertel hoe die ou saal gelyk het. Ek weet nie hoe hulle is daai tyd ingekom het hier, maar blykbaar doen julle dit nog steeds. Ons moeder is 85 jaar oud en sy het op 'n stadium ook die skool haar vereer. My pa is al oorlede. Hy is ook 'n erelidmaat van Old Boys en vir die jaar het die skool het goed gedink om die mediese sentrum onder by Brugstraat na my pa te vernoem vir sy dienste aan Boyseye. Hy was nou soos ons in common layman's language would have said, was hy die pynpolisie. My pa was 'n noodhulpman Saterdag. Sy lewe was om by die voetbalveld te wees. En ons as kinders het saam met hom op Boland Stadion, Parel Rugby Club, waar ook al oral gegaan en ons het aan sy sy waar hy die seuns en die spelers gedokter het so deur die jare. My jare hier kan ek vir julle baie stories aan vertel seuns, maar die tyd is maar min, so ek gaan beperk tot die volgende. Ek kan wel sê dat hierdie 45 jaar met verbintenis met Boyseye maak van my 'n volbloed Boyseyer. Seuns die bymekaar kom vanoggend hierso is om 155 jaar se hulde te bring aan hulle wat die versienheid gehad het om destyds op die 15de Julie 1868 net hier suid van ons in Zedebergplein in 'n ou pakhuis 'n skool te begin. Very humbling beginnings, gentlemen. Humbling beginnings where they started off, and we can look back on 155 years of wonderful traditions and history and great times. I call it humbling because in this time where you guys have grown from little pack shed school to one of the bastions and the foremost schools, not only in our province, not only in South Africa, gentlemen, but in the whole wide world. I have the privilege also to have a brother that stays in London en hulle kom jaarliks by mekaar, waar hulle ook as old boys die skool se tradisies herdenk. Ek sê nou daar, hy's kaptein van 'n golfklub in Engeland en sy Saterdag attire is going to the golf club afterwards and wearing with pride his blue blazer. And that makes us not only a school for Paul or the Western Cape, gentlemen, but for the whole of South Africa. Toe ek net inkom en ek stap verby nou so net gou die posknop is, julle so sit, daar sit so 'n mooi jong dame, moet net nie iets probeer nie, dis my jongste. Julle wat vir my ken, Divo en die manne, François, ABC, julle wat my ken, weet ek kan skiet, né? Ek het die voorreg om 'n professionele jagter Baring skool hou, kan ek jag ook en ek mis nie. Julle daar wil 'n kans wat die pa kan skiet. En as jy by my by die kossies aan die deur kom klop waar ek bly, julle boere, julle weet wat 'n bordizzo is? Dit is my klok. As jy nie weet nie, vra vir meneer Derek, hy sal vir jou verduidelik wat 'n bordizzo is. So julle kan nou maar so kyk, maar pas op, hierdie pa is nie een wat maklik verby jou kom nie. Seuns, ek wil hom net hierso by sê vir hierdie baanbrekers wat 155 jaar terug hierdie gehad het. Weet jy, daar's 'n Latynse spreekwoord pro patria wat sê for our tomorrow they gave their today. So almal wat voor ons hier was, wat hierdie pad vir ons voorberei het, wil ons vandag hulde bring. En dis dan my voorreg om hier te wees om dit vir julle te kan voorhou. Seuns, ek het waardevolle lewenslesse hier geleer. Valuable life lessons which I would really like to share with you guys this morning, because this comes once in a lifetime to be part of this Boyseye family. If I have to look and count the many hours that I've spent in my school career as teacher, on workshops, on discipline, how to do that,
it boils down to the 3 pillars that you guys still stick to today. I presume it is still such, Mr. Swart. That have good conduct wherever you go, that you know that you are guided by this pillar of Paul Boys of good conduct. Goeie gedrag. Dit was my wonderlik. Ek instap daar. Elke een wat vir my verby my gestap, groet. Hier in die trappie af. Never ever leave that, gentlemen. That's part of the essence of Paul Boys. Visitors from serious parents that come here for interviews and they return, that's what you constantly hear. The gentlemen of Paul Boys, they greet. Hulle staan op, hulle groet. Dis my net iets wat ek altyd na gestreef het, oral waar ek gekom het. Dit van goeie leierskap. Ek hoef niks verder daar te sê in die hele uitslaa, wat ek altyd noukeurig navolg en lees, weet dat hier word baie hard gewerk. En natuurlik dan die goeie sportmanskap, dit spreek meneere. Onthou net, that's where the foundation of everything starts. How you conduct yourself, wherever you are. And that was always part of my coaching philosophy, wherever I went, was trying to get this Paul Boys philosophy sent to the boys that I coached. These valuable life lessons, I want to share a couple with you, gentlemen. Please, make everything of now. Make use of every moment. Now, I know in this time where you guys are in these 2 weeks building up to enter schools, gymnasium of gimmie of soeits, dis nie 'n lekker woord wat jy nou wil hoor nie. Daar's net een goeie gimmie, dis een wat agter jou lê of plat lê. Maar daar's tog 'n paar goeie gimmies. En een van hulle wat ek nogal 'n goeie gimmie is Skalk Burger, so 'n groot man met 'n paar hande. Sy bynaam was Broodkop, en lyk soos 'n bazaarbrood sy kop. Maar Skalk het ook maar 'n lewe gehad en het 'n boek geskryf, Moments. Seuns, terwyl jy hier sit, you might think I'm wasting my time, this guy's wasting, the old grey hair he's just wasting my time. Make moments. And in those moments that you share, you're going to make memories. You're going to make memories which are going to last for you for the rest of your life. So Skalk skryf in sy boek, hierdie momente wat verbykom, don't miss them, gentlemen. Don't miss them. Our previous headmaster, Tom Engela, you always say called the 2 o'clock clubbers. You see him at 8 and then at 2, poof, he's gone. En dan sien jy hom môreoggend weer, hy sal so net so surface. En as die klok 2 uur lui, as hy weg. Don't do that. Be part of this moments. Meneer, as ek so na julle Boysaar jaarblad kyk, dan raak ek skoon moeg. As ek van al die aktiwiteite kyk. Dalk was dit in ons tyd so, ek weet nie. So ek wil vir jou, meneer Swart, en vir jou kollegas, jou personeel sê, wonderlik, well done, van Old Boys se kant af. Dit is, ek weet dit kos, en ek weet dit vat van die tyd. Maar dit wat julle vir die seuns doen, onthou dis 'n belegging. Jy mag dalk vanmôre opstaan, ek het nie môre lus nie. Ek sien ek hoor is 3 Saterdae in 'n ry wat is nou wat julle speel, en dis alles wat daarmee gepaard gaan. Dis 'n belegging, nie net in Boysaar nie. Dis 'n belegging in hierdie seuns, elke een se lewe. Dit bring my met die punt, meneer, dat seuns, ek kan name oproem en ek wil vanoggend by name die Boysaar personeel wat in my lewe 'n groot rol gespeel het, wat ek groot agting vir gehad het. Soos in elke instansie. Gentlemen, make peace with that. 80-20. My whole career I've always followed the 80-20 part of like percentage. 80-20 beginsel. 80% gaan jy van nou, 20 gaan jy nie. Maak vrede daarmee. Maar ek wil sê by my was dit 90%. 95% van die onderwysers het in my 'n verskriklike impak gemaak. Die tweede here Versagie, Hannes Versagie en Richard. Meneer Richard het ek eintlik maar net geken as 'n spanmaat. Hy het in my laaste 3 maande vir matriek eers hier aangekom, so ek het hom ge-Richard, dis soos hy geken is. Meneer Hannes Versagie was seker nou gesê my mentor, my hele skoolloopbaan, my hele skoolhouloopbaan. As ek in die Parel kom, is meneer Hannes die eerste ou na wie toe ek gaan. En hy was die makkie. Kom ek nou vir julle sê, hy was die makkie. Hy was nou so awesome plain Kalahari taal, hy was baie daar sommer 'n bliksem. Maar seuns, die waardes wat hy my ingeprent het, bly vir my hele lewe lank by. Meneer Dani Pinaar, my wiskundeonderwyser, Flip Griesel, so kan ek aan Treida en Tebby te Blanche.
Trey daar die wonderlike bynaam gaan haar, skus my dames, met sy was sexy Sarah. Kom ons druk gou die pause knoppie. Ek het 1 jaar, toe is van Somerset af 1 jaar by my ouers kuier, ek het op 'n Saterdagmiddag net 'n gevoel te gekry. Ek wil hierdie mense gaan opsoek. Ek het huis ver genoeg toe gegaan, ek het my klonk saamgevat. Ek het eers meneer Sias de 2 raak geloop, en toe vir juffrou Joan Beyers, en toe vir Enna Kutse. Toe sê hulle vir my, wag, juffrou Sexy is nog hier. En ek het vir haar gaan groet. And as a good old English lady, which that she taught us English, I knocked on the door and she opened up, she said, I don't know which one of you, you're one of 4, which one are you? Toe sê ek, fuck, is die mooiste. Toe vertel juffrou Treida te Blanche vir my, toe ek vas sê ek is nou departementshof op die pragtige dorpie Somerset Oos in die juweel van die Karoo. Toe sê sy, hi, ek het groot geword daar. Ek was in Hoër Meisieskool Bellevue. My broer is nog op, sy was 'n bekker. Toe vertel juffrou de Blanche my meer oor die geskiedenis van Somerset Oos en Gill College in Bellevue Meisieskool as wat ek gedink het ek weet. They were walking encyclopedias. There was Mr. D.D.M. de Villiers, Latin teacher. Ja, kerels, ek weet nie wat ek in Latijn klas gedoen het, maar al wat ek kan onthou is sum eis es sumus est de sum. Dis my net nog nie meer nie. Sy sal so wat gesê het. Want as hy uitgestap het, het gesê, Latin was a language as dead can be. It used to kill the old ancient Romans and now it's killing me. But somewhere I stuck to Latin. And it was because of D.D.M. de Villiers, 'n wonderlike, lang, slanke, krullerige, gryskop oomie. Hy was my 14A cricket coach en het altyd sê, please don't appeal, I can't hear anymore. Wat het ons gedoen? We appealed. Meneer Billy Bester, wat vir ons biologie gegee het, seuns, en julle is mos nou seuns en manne. As hy vir ons 'n biologie term verduidelik het, het hy gesê, kom ons koppel dit aan 'n vroumens, dan verstaan julle seuns dit beter. Cham Oesh, die legendariese springbokvleuel, so vinnig soos die nag. Hy het daar bo klas gegee, dat as hy sy hand in sy sak gesit het, en het sy knipmes uitgehaal, jy weet het, something's coming boys. Het jy afgestap, hier was so 'n koperbos, en jy mag vir jou lat gaan pluk, en dan het hy soos in Kosa sê, hy het vir jou gebeta. Hy het vir jou gebeta, en dan moet jy in die gang af hardloop tot onder waar die biblioteek was, en terug, en jy moes skrou, as jy hard genoeg geskrou het, kom jy weer verby, en skielik was die boonste gang doodstil. Meneer Koos Slangetjie van 'n Wald, Afrikaans onderwyser par excellence, Wensel Damduiker Koetser. Hy was 'n provinsiale spieshengelaar. Naweke is hy opgeneem om te gaan spieshengel. Kan jy indink? Doen julle dit nog? Ek vang vis, maar spieshengel op 'n onderwyser. Willie, ek weet nie. My third point of valuable lessons that I learned in this wonderful institution was, if you do not know where you are coming from, you will never know where you are heading to. Seuns, jou wortels is hier geanker vir 155 jaar, hier onder die pragtige Parelberg. Hy het nog nooit gewankel nie. Nog nooit. So don't be afraid. Oudstudente van wel eer wat hier gesit het, seuns, het diep spore in hierdie land van ons. Kom ons praat nou maar voetbal, want dit is nou voetbaltyd. Mannetjies roep, chaps, wat 'n wonderlike man, nederig, sagge aard. Want hy net so sag gepraat, sy sê vir my, Etienne, sorg tog net dat, en dan mag ek maar sê, Pietie is oorlede. Pietie het nie gisterand melk gekry nie, wil jy nie maar net na hom omsien nie. Ja, van Nobelsfontein, 'n man wat 400 kilometer gery het om vir Griekwas te gaan rugby speel en weer terug te ry. That's commitment. Jy het nou gepraat van Karel Du Plessis. Ons het dit nou klaar finaal uitgeklaar. Hy's gemaak deur die voorspelers in die nommer 9. Anders sou hy nie Karel gewees nie. Ekskuus Karel as jy inkyk. Haas Kuman, Boy Lou, 4 stit groot man wat nie 'n wedstryd 'n Parel A-veld gemis het nie. Ons politici, President Jim van See, sag geaarde man. Fanie Botha. Ons het nou daar binne gepraat, is dit nie vir professor O.P.F. Horwood, sy naam sal hier ergens staan, en 'n paar van die Botas, wat in daai tyd in die parlement was nie, dan het julle nou bekend gestaan as Hoërskool Abraham Gabema. Hoor my? Hoekom dink jy is Brugstraat ondergebou? Regoor kan die pad op teen die Bult, is 'n pragtige plaas waar die skool gebou sal word. O.P.F. Horwood het gepraat en sê, it won't happen, gentlemen.
you can go back to teaching at this wonderful institution. Ons eer hulle. Ek is bitter bly, jammer, maar ek is baie bly meneer die Malherbes is hier, dat julle vandag, wat ons vandag vir Frans hier gaan vereer met die blou baadjie, dat sy pa en sy ma en sy suster is. Weens redes, as ek kan hy natuurlik nie wees nie met Springbok verpligtinge, ons eer vandag hierdie groot oudboy wat diep spoor in Springbok rugby en nog sal trap. 'n regte werkesel en ek dink kliphard. Nou ek het die ander dag donderdag toe die A-spanne hier te mekaar, die Springbok wat hierdie junior bokkies te mekaar speel, SAA, toe staan ek daar agter teen die draad, heeltemal op skuur ek en my vrou. Toe stap die manne hier by my verby. I can't remember that we were that big. These guys weren't big, they were massive. Hy man sy kuit is 4 bar gepomp, hy ouetjie van OP. Daar's nie 'n manier dat ek kan hom vashardloop. En onthou, ons het die grootste voor hy 1978 gehad, 114 kg retieflou. Hy was huge. Maar hy lyk soos 'n midget in hierdie smokers. Hulle is morsig groot. Ek het die ander hand hier in die klubhuis raak groot, toe loop ek in Jaco Meiburg, wat my onder 11A slot was. SA skole gespeel, eerste span by Boys High. Hy's 2,13. Ek is 1,70, hallo. Sy broer Lambert is niks korter nie. Hulle is kolossaal. En ek het gedink, Takkies Reitz is groot. Ek het nog Karel Witman is groot, Benny van der Merwe. Karel was so vinnig as hel met hierdie klein Mars. Boetie, waar is jy? Kom jy van Mars af? Hè? Here man, jy trap die ouens in 'n vierkante meter trap jy hulle mis. Of hulle vir jou, jy drap om hulle. En ek het nog Karel was vinnig. Karel, jy was vinnig. Ek het jou geklop onder 15 in die hekkies en that is about it. Dis asof dit 'n volgende generasie is. So knap gedaan. Dan praat ek eens van hierdie Evan Roos nie. Ek dink dis ons volgende opkomende ster. So, seuns, jy moet weet waar jy vandaan kom. Nou weet jy waartoe jy gaan. Gentlemen, tough times never last, but tough people do. Are you a quitter? It's time to stand up. In 2 weeks' time, you got to face these smokers from the northern side of Pole, which they call Bloedworse or whatever. I don't know what they call them. When the going gets tough, gentlemen, the boys' eyes get going. Somehow, we always find a next gear. En daar's nie eens klats nie, dis outomaties. Ek moet dit nou maar vanoggend sê, seuns, ek weet nie wat ek sal nie sê dis 'n fout nie, hy gaan my kwaadlik neem. Maar weens omstandighede op Somerset Oos 400 km toe 8 km moes ek my seun Grey College toe stuur, want ek wou vir hom 'n seunskool ethos gee. Ek wou dit vir hom gee. Maar ek gaan nou vir jou sê hy is betrokke by die eerste span van Grey. They nipped, to tell you the least. I know, ek ken hom. Ek het hom afgerig van graad 1 af. Ek weet wanneer sy broek bewe. En sy broek het hy laaste 10 minute gebewe. They thought it was done and dusted when they were 38 odd in head. Little did they know, there was a John Claude and there was a Scott. Chaps, ek ken julle nie, ek weet net van julle. Daai laaste paar minute was vir my uit die rak het. Ek het hier aan die noorde kant agter die pale. Daai gap is so groot, ek kon 'n samelrol hier aan een drink. Daai maar het daar deur gegaan. Vergeet om te sê dit was 10 minute lank. Dit is nie die issue nie. It's that tough times. You get that next gear. You guys got to find that next gear in these next couple of weeks, up until the 4th of August. I must say the following. Robert Sacchi, one of our coach, the Major League Basketball, said, do not, gentlemen, please, the day that I sent losing out of the door at Gill Cottage, we changed around and we clubbed everybody in the Eastern Cape. They didn't want to play us. Because we didn't let the fear of losing, don't let that fear of losing be greater than the excitement of winning. I'm going to repeat that. You put that up somewhere against your wall in the next week. Don't let the fear of losing be greater than the excitement of winning. Then, always wear your boy's eye blazer with pride. Kyk 'n bietjie af. Kyk in die linkerkant. Why do you think the badge is on the left-hand side? The badge is over your heart. Kyk maar. Rugby trui. Enigiets. The badge is over your heart. Nou hier sit 'n mannetjie, meneer Matteus, graad 8. Wie is jy? Staan op, boetie. Herken jy vir my? Waar het jy my gesien?
Op die 100 kilometer merk, daar sit ek en my dogter, my 63 jaar ouderdom, het sy gesê, paas gaan die August ry, ek sê, ek's in soos gin. Ry ek verby 'n laaitie. Ek vra hom, wie is jy? Hoe oud is jy? Oom, ek is 13. En oom, ek is 'n trotse boysaai. Dis sy verbatim, sy woorde. Ek is 13 oom en ek is 'n trotse boysaai. Toe sê ek vir hom, sê jy maandag vir meneer Derek Swart, vir wie jy langs die pad gekry het. Vir meneer Derek 'n boodskap gestuur. Knap gedaan, seun. Mag daar nog vele. Volgende jaar is my 10de ene. Ga jou langs die pad kry. Jy kan maar sit. 13 jaar oud, kry hom tussen 38,000 fietsryers. Vra vir hom, laaitie, wie is jy? Ek is 13 oom, ek is 'n trotse boysaai. He wore his blazer over his heart. Matthias, mag daar nog 100 klomp van julle wees. Sien julle Divo? Daar sit 'n laaitie langs jou. Ja, kyk jy maar. What a privilege is, boys, to attend Paul Boysaai. Remember one thing. You chose Paul Boysaai. Paul Boysaai didn't choose you. Don't take this for granted. There are many out there that will envy, they would like to take your place. Do not take this privilege that you have, gentlemen, for granted. Work hard. Play hard. En dan mag ek dit saggies sê, leer hard. Moenie soos die ou toppie wees nie, wat eers na sy matriek besluit het, geleerdheid tel. Ek moes soeg, toe ek nog skool gehou het, nagtelike ure toe ons die kleintjies groot gemaak het, as ek almal in die bed gesit, dan moet ek boeke toe gaan. En ek was maar 'n lui mannetjie. Jy het vergeet om die 8ste bullet, ek het vir my 8ste bullet gegee. Hy het gevra vir 7, toe gee ek vir my 8ste een. Ek sal dit hier lees, julle kan vir Willem vra wat daar staan. Ek was nie makkie. Hier in die ou skoolsaal, het is sommer haar by die agtervenster, as meneer Engela sê, is haar inspeksie, as spring ons by die agterste venster uit. Holos. Want dis mos nou junivakansie, is mos toer, is wat die girls impress. Toe ons eendag spring, wie staan toe daar? Yes, toe ons opkyk, toe so land toe sê, is yes, toe ons opset, is die yes nie. Toe brand ons gatte, want toe weet meneer Engela, hy gaan vir ons wag. Gentlemen, he just sent you down the road here with 50 cents, and you had to go and cut your hair, so the futile exercise wasn't worth it. Cut your hair. Looked like a Paul Boysaai. Then lastly, I must mention that, so Dominee, as ek terugdink aan my 4 jaar in Montebello, die soggens kerk toe masseer, die saans gedink, it's a waste of time, what are we doing here? Always, and probably to me, the most valuable lesson that was installed in me, gentlemen, always know where your strength comes from. Know where your strength comes from. If you get to that decision, life's going to be a ball. Weet waar jou krag vandaan kom. Hierdie skool van 150 jaar is oorvloedig, 155 is oorvloedig geseën. En ek is bitter dankbaar in hierdie baie de mekaar onderwys tye en wêreld en land, dat ons nog steeds hier het gebed kan open. Dat ons nog kan sing. Dankie tog, dis die Rock of Ages nie, want dis al wat meneer Engela geken het. Maar kom by daai punt, seuns. Kom by daai punt dat jy weet, jy's in 'n skool wat ryklik en oorvloedig geseën is, omdat jy weet waar jy krag vandaan kom. I'm going to end off with 'n fliek, ek sê 'n groot fliekkeer, maar ek het nou vir 15 weke 'n bietjie verlof gevat, net voor ek aftree, net om gewoon te raak in hierdie nuwe, nie aftree nie, uittrede nie. The Mighty Orphans, is mos maar oor rugby, want dis mos wat ons doen. Storie oor 'n weeshuis in die Amerikaanse depressiejare, en 3 dinge staan vir my uit. Die krag van spanwerk. Gentlemen, there's no I in the word team. Whether you're in the E team, in the F team, in the whatever team, there's no I. Die krag van spanwerk gaan jy in hierdie volgende 2-3 weke besef, because there's only one way. There's only one way to club those guys in the northern side. If you work together as a team. Die krag van aan iemand wat in jou glo en jou ondersteun. As jou 12 en 13 mekaar nie ondersteun nie. As jou 2 nie die bal reg ingooi nie, en die 9 kan nie die bal uitkry nie. It's a done, lost deal. En die laaste ene wat ek uit daai is dankbaarheid, en ek het hoeveel keer volgend gesê. Wees dankbaar dat jy deel kan wees van 'n gesin. Dankbaar gewees van 'n skool, en dankbaar kan wees van 'n Boysaai gemeenskap. Die ou geuite sê van gesegde van Professor John F. Kennedy, seuns, ask not what your school can do for you, but ask what you can do for your school.
Ek groet julle Tandem Fit Arbos Circulus. Baie dankie meneer. Baie dankie meneer, altyd lekker om jou weer te sien. Ek en hy was by dieselfde jaar matriek net in 2 verskillende skole meneer Keiser. En baie dankie vir daai wonderlike gesprek oor jou herinneringe hier so by die jongenskool. So those of you who've been around for a while would have understood by now that the Founders Day activities can be loosely categorized into 3 sections. That's the first section. We celebrate the school's birthday, which will of course be culminated by the Coke and Donuts afterwards. The second section we devote to the so-called Order of the Blue Blazer, and then finally we share a thought when we think about the past brothers and in blue who are with us no more. Dis nou tyd vir ons om oor te beweeg na die tweede seksie. Ek wil hom ook net baie welkom sê aan al ons eregaste, en dan spesiaal omdat ek dink hierdie dag gaan bietjie oor oudstudente in die geskiedenis van Boysay ook aan meneer Arno Nel, wat die voorsitter is van die Oudstudente Unie. As ons so ons toekenning vandag gaan aan oudstudent wat die toppunt behaal het op die gebied van sport. Nou die geskiedenis van die toekenning van die orde van die Blou Baadjie is dat ons in 2008 besluit het om hierdie toekenning wel te maak. Dit gaan oor die gewone 3 kategorieë van sport, kultuur en akademie, maar ook ondersteuning aan die skool as 'n oudstudent en dan ook sukses behaal in die gekose beroep, waarin hierdie oudstudent meneer Frans Malherbe wel val. Hy is gebore op Bedaarsdorp, matrikuleer hier so aan Boysay 2009. Ek moet noem, hy was ook Bellevue se hoofseun gewees daai jaar in 2009. Hy voer ook die eerste rugbyspan aan tot 'n interskole oorwinning van 24-12. Ek dink wat baie min mense besef, daar was 'n enorme groot druk op hom as kaptein, want ons het voor daai tyd het ons 5 jaar in 'n ry die interskole verloor. Seker bietjie moeilik vir julle, nie een van julle was al ooit deur so iets nie. En ek dink daar was 'n enorme groot druk op hom gewees, wat hy op sy kalm, rustige manier, gemaklik hanteer het. Hy is ook 'n goeie cricketspeler gewees, in sy matriekjaar ook cricket gespeel, en by daai jaar se prysuitdeling ontvang hy die toekenning van die sportman van die jaar, sowel as die beste onder 19 rugbyspeler. Hy deel ook die toekenning vir die beste prestasie in skoolsport. Maak sy debuut vir die WP en Stormers in 2011 en speel in elke wedstryd van die Stormers se 2012 Super Rugby seisoen. Reeds op 21-jarige ouderdom is hy en 'n klasmaat van hom, Willem van der Sluys, deel van die WP Curriebeeker span wat die Sharks in die eindronde met 25-18 klop. Hy het ook al by geleentheid die WP aangevoer. Hy maak sy buiging vir die Springbokke op 9 November 2013 teen Wallis in Cardiff. Hy druk sy eerste toets 23-19 teen Kanada in die Wêreldbeker. Hy's tans deel van die Springbokspan, of hy is deel van die Springbokspan wat die rugby kampioenskap in 2019 gewen het, sowel as die Wêreldbeker in dieselfde jaar, en wat kort daarna die Britse en Ierse leeu's in 'n toetsreeks geklop het in 2021. Hy is vroeër verjaar getroud met sy groot liefde Ingrid van Huisteen. Sy is 'n oud affiemeisie wat haar BA-graad in geesteswetenskappe aan die Universiteit van Stellenbosch verwerf het. Vir sy uitstaande prestasie op die gebied van sport is die toekenning dus jaar aan meneer Joshua Frans Malherbe, en ons gaan eers kyk na 'n saamgestelde video wat vir ons duidelik wys. Malherbe is a bit of a, unsung hero for the Boks, putting in the effort week in, week out, very quite an unassuming guy. 50th test, massive game last week again, proud moment for him reaching that landmark. Yes, very much. I think, yes, I've been working with Frans or coach with him. I'm fortunate enough to be
coaching him since the academy at Western Province. So we really come a long way, and it's I'm privileged to see a milestone game like this. And Frans Malherbe has contributed a lot to the Springboks in terms of point scoring and in terms of gaining territory. So yeah, we understand that within the team. So for us, he's a big hero, like all our props are. And I think I guess that's the nice thing about rugby. Rugby is a game for all shapes and sizes. And Frans Malherbe is worth his weight in gold. Yeah, I do something like that. Mevrou Linda Malherbe om die orde van die blou baadjie namens hom te ontvang. Meneer Malherbe het dan ook per video sy ontvangserkenning en danksegging aan ons gestuur en dan kyk ons graag daarna. Goeiemiddag, meneer Swart, meneer De Vries, onderwyseresse, onderwysers, leerders van Hoër Jongerenskool Parel. Ek wil net eerstens om verskoning vra dat ek nie vandag in persoon by julle kan wees nie. Ek is baie hartseer daaroor. Ons is ongelukkig op kamp in Pretoria huidiglik en ek sou baie graag vandag in persoon by hulle wou gewees het. En dan baie dankie vir hierdie ongelooflike voorreg wat my toeval vandag met hierdie toekenning. Dit is 'n baie spesiale oomblik vir my en ek voel ongelooflik trots om so 'n toekenning te kan ontvang van julle. Kort vinnig oor my, ek het 2005 Januarie by Werda opgedaag, van Bredasdorp af, en niemand geken nie, maar min wetende dat ek vriende vir die res van my lewe gaan maak en herinneringe vir die volgende 5 jaar gaan maak wat ek my lewe lang sal koester. Dit is 'n baie besonderse 5 jaar gewees vir my lewe en ek kan nie vir die skool en sy onderwysers en almal wat betrokke was genoeg dankie sê vir wat hulle vir my beteken het nie. Dan my ouers wat vandag daar is om my toekenning namens my te ontvang, het natuurlik ook 'n groot rol gespeel en ek wil ook van die geleentheid gebruik maak om vir hulle baie dankie te sê vir hulle opoffering. Eerstens wat my soontoe gestuur het uit Bredasdorp uit, hulle opoffering om naweke te kom haal by die koshuis, rugbywedstryde te kom kyk, weer terug te vat op Sondag. Ek sal dit nooit kan terugbetaal aan julle nie, maar ek is ewig dankbaar daarvoor en ek dink dit is baie gepas dat julle die toekenning namens my vandag ontvang. Dan net kortliks aan die leerders. Ek sê baie keer as ons ou skoolvriende by mekaar kom, gesels ons altyd oor verskillende gebeure wat gebeur het en daar is min goed so lekker. So ek wil julle aanmoedig om maak vriende, maak herinneringe, want ek beloof vir julle gaan vir die res van julle lewe onthou en koester en julle gaan vriende maak wat vriende gaan wees vir die res van julle lewe. En wees 'n goeie advertensie vir ons skool en leef ons ongelooflike tradisies uit. Dit is ongelooflik om te weet ons is deel van iets groter en dit is 'n baie groot voorreg en ek hoop julle geniet die dag.
Dis 'n besonderse dag in ons geskiedenis en weer eens baie dankie vir die ongelooflike voorreg wat my toeval vandag. Totsiens. Kan 'n lekker applaus hê vir hom. And we also bid him the best of luck for the upcoming series and also the upcoming World Cup, which I believe will be his third. Gentlemen, we now come to the final section of our Founders Day celebrations, which is perhaps the sadder part of activities here, but this is where we truly commemorate our past brothers in blue who are not with us anymore. Ek gaan vir julle vra terwyl die kraanslegging plaasvind van die hoofseun en die onderhoofseun om te staan, so gou as die orgel begin speel, en ek dink julle kan sommer nou, ja, al almal regop staan, baie dankie.
that are left to grow old. At the going down of the sun, we shall remember them. Baie dankie, ek kan weer sit en ek gee terug aan ons seremoniemeester. Ons gaan dan nou luister na die kantari. Die kantari gaan vir ons 'n lied sing wat 'n gebed is tot eer van God, en die lied vra dan ook dat 'n jong man wat in die oorlog is, asseblief deur hom beskerm moet word. Kom ons luister na die kantari. The son I might have known, if God had granted me a son. The summers die one by one, how soon they fly on and on, and I am old and will be gone. Bring him peace.
Ja, dit bring ons dan aan die einde van ons verrigtinge vanoggend. Voordat ons dan nou afsluit met die skoollied eers in Afrikaans, dan in Engels. Net weer baie dankie aan die klankspan, baie dankie Kantare, die orkes, meneer Franklin Davids, meneer Cronje vir die donuts en coke waarvoor ons nie kan wag nie, mevrou Terblanche vir die kraanse of die hulp met die kraanse, dan ook ons eregaste, die Malerbes, pa, ma en suster, dan ook Etienne en Dorey, en natuurlik, ons is ook altyd bly dat meneer Arno, Nel saam met ons kuier. So kom ons staan dan asseblief en ons sluit af met die skoollied, eers in Afrikaans, dan in Engels. Staan terwyl die eregaste en die personeel die verhoog verlaat. Daarna kan julle uitbeweeg en julle coke en donut gaan geniet. Baie dankie.